die reels wat verander. Die fliek Miracle is een sportfliek waarin die 1980s Winter Olympische Spelen in Lake Placid, New York uitgebeeld word. Die bekende ijshockeywedstrijd tussen die Sovjet-Unie en Amerika in een tijd van ewige conflict. Die bekende africhter Herb Brooks van Amerika wat een klomp onprofessionele spelers afgerig het om die Olympische Spelen te wen. Meeste van Herb se spelers het van hom gesê dat hy nie die reels kon verander het nie, maar dat hy hulle anders benader het en dit het gemaak dat hulle die reels anders benader. Reels was een groot punt van debat in die antieke wereld. Die wet en geboye het self ook sekere mense uitgesluit en ander bevoordeel. Jesus self het baie na die wet verwys in sy woorde aan die massas. Jesus het wel ander perspektief gehad oor reels. In Markus 12 vers 29 tot 31 vra iemand vir Jesus wat is die belangrikste gebod en sy antwoord is die belangrikste gebod is die volgende. Luister o Israel, die Here ons God is die enigste Here en daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou ganse siel, met jou totale verstand en met al jou krag. Die tweede gebod is net so belangrik. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hierdie twee vorm saam die allerbelangrikste opdrag. Jesus het juist vir die mense van die tyd gesê dat hy nie gekom het om die wet tot niet te maak nie. Maar hy het gekom om die spelreels anders te kom benader. Jesus het vir mense kom sê dat die nuwe manier van reels benader moet ander insluit en met liefde hanteer. Ons kan vandag in die kerk ook opgevang raak in reels en debatte. Soms moet ons besef dat gesonde reels is die wat ander met liefde benader. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die spel anders kom benader het vir ons. Dankie dat ons nie ongesonde reels hoef te gebruik om ander uit te sluit nie. Maar dat liefde alles oorwin wat ons doen. Dankie dat U 'n nuwe gesonder manier van leef vir ons kom oopbreek het in hierdie tyd. Here, mag ons in hierdie pandemietyd mense anders benader met die reels wat ons het. Amen.